Ek boer in die Koeberg area, dis net buitekant Durbanville. Ons boer hoofsaaklik met graan, klein graan, koring, canola, havergars en dan ook wingerd vir wyndruiwe en so klein bietjie vee ook. Wel, ek glo daaraan dat mense is so geneig om te kla oor wat jou omstandighede is en wat in die land aangaan en beleid en al hierdie tipe van dinge. En die enigste manier hoe jy regtig 'n verskil kan maak is om self daarbey betrokke te raak. En jy raak betrokke deur in die organisasies te dien. En vir my is dit bitter belangrik om 'n verskil te kan maak, om seker te maak dat soos wat ek vandag boer en my pa in die verlede geboer het, my kinders ook nog 'n toekoms binne landbou gaan hê. Ek bedoel, dit is die enigste manier hoe ons sal kan voortbestaan. As ons organisasies het soos Agri Weskaap en georganiseerde landbou wat vir ons die nodige insaag gee of inspraak gee by die owerhede rondom al die vorme van beleid en wetgewing en die tipe van dinge. Wel, in die eerste plek waarskynlik ook om die publiek ook bloot te stel aan landbou, die amper sê die grootheid en die mooiheid van landbou, want dit is nogal, die Engelse woord is impressive, om te kan sien al die masjinerie en die tegnologie wat hier betrokke is. En om al hierdie tipe van mense die blootstelling te gee en te sien waarmee ons elke dag werk en wat se delikate goed is hierso is. En aan die ander kant van die saak is dan ook vir die besighede om hulle produkte tentoon te stel, want ek bedoel ons boer, ons is die hele dag lank besig om te kyk wat beskikbaar aan die mark is nie, en hier kry jy die geleentheid om op een plek al die dinge wat jy nodig het en dit wat jy nie eens gedink het jy het nodig het, te kan sien en te kan ervaar.